Ons maak ons Bybels oop by 2 Timoteus hoofstuk 4. Die briewe 1 Timoteus, 2 Timoteus en Titus is briewe wat bekend staan as pastorale briewe. En waarom het pastorale briewe genoem word is, dit word gerig aan bedienaars van die evangelie. Titus moes preek en dienslewer op die eiland Kreta. Timoteus, soos ons verstaan, is waarschijnlijk in bediening geweest tijdens die laatste brief in Efese. Paulus in die gevangenis, vooral met die laatste brief, en dit is sy laatste brief. Daar was niks daarna geskrywe nie. Hy was waarschijnlijk gedood net daarna. Hy was nabij sy dood geweest tijdens die skrywe van hierdie brief, en as jy 2 Timoteus lees, en ek sal dit aanbeveel, gaan lees weer 2 Timoteus deur, en kom onder die bewussyn van die apostel, wat in die gevangenis is, wat regtig nie weet, hoeveel tyd het hy nog oor om te praat nie, hoeveel tyd het hy nog oor om te skrywe nie, weet nie wat hy nog gaan sê nie, maar die belangrikste inligting wat hy nog kon gee is hier. Gaan lees dit, is belangrik vir elkeen, wat die evangelie moet verkondig aan ons as gezin, aan familie, aan vrienden en ook aan collega's, het sy by die werk of in die samenleving waar ons onszelf bevind. Belangrike inlichting vir ons tyd en dag. Voordat ons saamlees in 2 Timoteus 4, kom ons bid. Almagtige en barmhartige God, baie dankie Here, dat U dit vir ons moontlik maak om vandag hier te wees. Dat U vir ons dit moontlik maak om 'n Bybel met ons saam te bring. Dit in die hand te neem, dit oop te maak, begeerig om dit te lees, te luister na die prediking as verklaring en toepassing van dit wat U geskrywe het. Deur die Gees het dit moontlik geword dat die Bybelboeke vir ons opgeteken kon word. Onder U inspirasie het dit so gebeur. Here, ons vra nou, laat ons verstand verlig en verhelder word om te sien wat hier staan, te hoor wat hier staan en te glo wat hier staan. Dit bid ons in Christus Jesus naam alleen. Amen. Tweede Timoteus 4 vers 1. Ek besweer jou dan voor God en die Here Jesus Christus, wat die levende en die dodes sal oordeel by sy verskyning en sy koninkryk. Verkondig die woord, hou aan, tydig en ontydig. Weerlê, bestraf, vermaan, in alle lankmoedigheid en lering, want daar sal die tyd wees, wanneer hulle die gesonde leer nie sal verdra nie, maar omdat hulle in hul gehoor gestreel wil wees, vir hulle menigte leraars sal versamel, volgens hulle eie begeerlikhede, en die oor sal afkeer van die waarheid. En hulle sal wend tot fabels, maar wees jy in alles nugter, lei verdrukking, doen die werk van 'n evangelis, vervul jou bediening. Geliefdes, die hele gedeelte sal in die prediking in behandeling geneem word. Een laaste woord van een belangrike apostel in die geskiedenis van die kerk van Jesus Christus. Wat maak ons met laaste woorde? Woorde op een siekbed van een geliefde. Laaste woorde wat ek kry van iemand wat bezig is om te sterf. Laaste woorde voor iemand my groet na laaste kuierkie, wat ons weet nie of ons mekaar weer sal sien nie.
groet van een vriend. Na mijn laatste schooldag, weet niet of ons mekaar weer zal zien. So het gebeur na school, mensen wat ons gegroet het, nadat ons uitpasseer het, en ons daar nie weer mag. Laaste woorden, woorden wat nooit weer herhaal kan word nie, het nogal implicatie, wanneer ons verstaan in wat er context laaste woorden gegiet wordt. Voor sommige in angst, benauwdheid. Voor sommige in vrede. Ek is reg. Ek is op die laatste plekje van mijn leven. Ek sê dit nou voor jou, want ik weet, ek gaan nie weer een kans krijgen. Vreugdevolle woorden, maar ook woorden van een traan soms. Wanneer ons niet weet. Hoeveel tijd wordt nog gegun nie? En het giet hier die laatste woorden van 2 Timoteus nogal in een ernstige kleur. Maar als ook een baie mooie vreugdevolle klank. Wanneer ons weer is dalk die laatste woorden van een apostel. Maar dat zijn die laatste woorden van God nie. Een dienaar het gedien. Hij geeft die stokje oor aan de volgende evangelist om te gaan bedien. En so gee hy die woord oor aan elkeen wat daarna nog steeds bedien. In die pas afgelopen synode, vir die wat nie weet wat een synode is nie, in die kerkverband waarin ons deel is, is een synode, een vergadering van gemeentes wat verteenwoordigend is van die hele kerkverband. Van elke gemeente worden daar afgevaardig 2 tot 3 mensen, een leraar plus 2 ouderlinge. En so'n vergadering constitueer, met andere woorden, kom bij elkaar en is een vergadering net vir daar die dag wat hulle daar sit. Na die vergadering voorbij is, is daar niet meer een synode nie. En elke gemeentelid kom huis toe en die besluiten wat daar geneem is, neem ons in akkoord met elkaar in hierdie verband. Bij hierdie vergadering is een bijzonder bespreek, bijzonder geleer, bijzonder gesteun op die geschiedenis van die kerk van Jezus Christus van alle tijd tot nu. En daarom is woorden wat hier gepraat wordt, kostbare woorden zelfs voor nu. Al komt het van ver af. En ons kon weer die vreugde van die tijdloosheid van die kerk van Jezus Christus ervaar. En daarom gepas om vandaag iets van een belangrijke laatste woord voor die belangrijkheid van vandaag nog steeds te kan hoor. In vers 1 wordt die gezag van hierdie laatste woord beschreven. Ik besweer jou dan. Besweer, sweer wordt slechts gebruikt wanneer God als getuie geroep wordt. Altijd. Als ik zeg ik sweer, dan roep ik die Heer als getuie. Daarom sê mensen dit baie min. Daarom hou mensen terug om te zeggen ik sweer. Want ga ik nou rechtig die waarheid so praat dat die Heer als getuie geroep wordt hier waar ik het nou sê. En het staan vast en zeker en waar. Daarom sê ons makkelijk, moet niet sweer nie. Moet niet sweer nie. Sê liever ja, maar ja is my ja, maar nee is my nee. Wie is in die waarheid, leef in die waarheid. Maar moet nie die Heer as getuie roep nie, want net dan beschaam ik mezelf. En ik laat na om te doen wat ik gesê het. Of, ik is niet zeker oor wat ik praat nie. Maar die apostel is baie zeker. Ik besweer jou dan voor God en die Heere Jezus Christus, wat die levende en die dode sal oordeel bij sy verskyning en doderijk. En sy koninkrijk, verskoning, by sy verskyning en sy koninkrijk. Ek roep Christus, dis is getuie, ek roep die drie enige God as getuie, dat dit wat ek nou vir jou moet sê, so seker sal wees,
soos wat die komst van ons Here Jesus is. Want daar is een tijd wat verloop en ek verwag sy komst, is by implikatie Paulus' boodskap aan Timoteus. Ek verwag sy komst as een nabije komst. Ek verwag die zekerheid van sy teenwoordigheid een werkelijkheid. En ek weet in my benauwde toestand waarin ek myself nou bevind, is daar enig wat vast is, is dat ek die Here sal ontmoet. En daarom word het gegiet vandaag vir die kerk van Jesus Christus in diezelfde context. De belangrijke boodskap staan in hierdie 5 verse. Weet, God is ons Here. En in hom, in Christus, dier die werking van die Geest, is ons vast, zeker en waar in hier die getuienis. Dit kan nie verander nie. Dit sal nie verander nie. Want soos Christus weer sal kom, so waar en zeker is dit voor ons vandaag. Maar het gee ook iets van de tijd waarin ons vandaag leef. Dit gee ook voor ons een boodskap deur, dat ons weet, ons leven nie vandaag in een tijd wat niet als genade tijd beskou kan worden. Ons leven vandaag regtig in genade asemtijd. Want die komst van ons Here Jesus is voorspel. Want Christus het gesê, dit sal kom soos 'n dief in die nag. En die laatste dag, laatste keer wat ons geweet het hoe laat die dief inbreek, moet nog gebeur. Ons is nog nie in kennis gestel van precies hoe laat het gaan wees nie. En daarom moet ons gereed wees asof ons het nou kan verwag. So seker is die komst, so onzeker is die tyd van daardie komst, maar so weet ons in watter gesindheid ons moet wag. Ons wag vir die Here Jesus' komst. En ons wag daarvoor in een werklike lewende verwachting. En wanneer hy sal kom, sal hy oordeel oor die wat reeds gesterf het en die wat nog lewe. Waaroor sal hy oordeel? Iets wat mense graag vandag wil ontken, is dat daar een oordeelsdag sal wees. Die Bybel praat genoegsaam daarvan, Christus, verskoning, Maleagi praat van die dag van die Here, dis die oordeelsdag. Dis al reeds in die Ou Testament. Dis een amptelike uitdrukking van daar die besonderse dag van Godse verrekening. Dan in die Nieuwe Testament praat Christus daarvan in die profetiese rede. Gaan lees dit. Matteus 24:25. Ons word daarin herinner, daar sal een wederkomst wees. Elke keer is ons die seisoen sien kop uitsteek, waar die nieuwe bloeisels blom, moet ons herinner word, ons is een seisoen nader aan hier die komst van die Here. Moet nooit moedeloos raak oor die tyd wat voorbij gaan nie. Sien die nieuwe bloeisels as een vars nieuwe herinnering van hier die besonderse komst van ons Here Jesus. Maar wat maak ons terwijl ons wag? Evangelis, wat moet jy maak? Timoteus, verkondig die woord, vers 2. Hou aan, tydig en ontydig. Met ander woorde, verkondig die woord van die Here, Timoteus. Wanneer jy dit tydig verkondig, is wanneer die mense daarvan nou daarna wil luister, wanneer hulle gereed is om daarna te luister, wanneer hulle eindelijk ijverig is om op te daag om na jou te luister, maar ook ontydig, wanneer mense sê, jammer, dis nie nou geleen nie, jammer, jy kan my nie nou besoek nie, jammer, jy kan my nie nou kom sien nie, jammer, my program is te besig, ach, wil het nie maar net korter raak hierdie prediking nie, dominee, kyk bietjie na die tyd, ons is moeg, ons wil gaan rus, ons het mense wat wag vir ons by die huis, ons wil gaan eet. Maak nou vinnig dat ons kan gaan. Dis ontydig. Want het werk nie na ons sin in die tyd wat pas nie. Toch sê die apostel, ek het min tyd. Maar jy moet nie kyk na tyd. Jy moet nie bekommerd raak oor tyd, beskikbare tyd. Op 'n ander plek in die skrif sal ons lees, koop die tyd uit, want die dae is boos.
want daar sal 'n tyd wees vir alles, maar nie noodwendig in gesindheid vir die Here nie. Jy moet seker maak dat daar genoeg tyd gebruik word. Verkondig die woord, verkondig die evangelie, doen dit tydig en ontydig. Al kla mense, verkondig dit. Al stuur hulle vir jou klagskrifte in, verkondig dit. Hoe moet jy dit verkondig? In watter houding moet die skrif, die woord van die Here aan ons kom? Wat leer die Bybel? Hoe leer hierdie gedeelte en besonder dit vanuit die Bybel? Hoe moet prediking wees? Wat moet ons hoor? Wat moet ons soek? Wat moet ons vra vir ons bedienaars? Wat moet ons eis van bedienaars van die woord van die Here? En as ons dit nie kry waar ons ons evangelie moet hoor nie, dan moet ons vra daarvoor tot ons dit kry. Wat soek ons? Vanuit die woord van die Here, tydig en ontydig, moet daar weerlê word. Wat word weerlê? Wanneer 'n dwaalleer verskyn, wanneer mense iets sê wat in stryd is met die woord van die Here, dan moet dit geneem word in sy volheid, omgekeer word as vals of nie Bybels nie. Nie in lyn met God se woord nie. En daarvoor het ek kundigheid nodig om die woord van die Here te ken. Met ander woorde, ek het 'n leesverstaan van die Bybel nodig. En hoe langer ons nie meer kyk na die Bybel nie, hoe meer gaan ons in daardie struik bly trap om die waarhede wat nie waarhede is nie te glo. Omdat dit so mooi klink, so waar klink, so eerlik klink. As u leraar nie meer waarhede weerlê wat eintlik leuns geword het nie, dan doen hy nie wat hy gesê word om te doen nie. As deel van praktiese toepassing tydens prediking word verwys na dwaalleer. Luister daarna, hoor dit. Die evangelis Timoteus moes hoor, jy moet weer lê. Jy moet ook verder bestraf. Daar is sommige goed wat ons glo, wat die kultuur en die wêreld rondom ons vir ons leer, as algemene aanvaarde verstaan van die lewe vir ons gee. En die skrif is in baie gevalle daarteen. Wat moet die woord van die Here gedoen word oor daardie gedrag? Dit moet bestraffing ontvang. Bestraffing is 'n harder woord as 'n vermaning. En dis nie noodwendig net 'n weerlegging nie. 'N Dwaalleer is iets wat mense glo van baie keer uit die skrif, wat ons moet weerlê as nie Bybels volledig nie. Maar 'n bestraffing is iets wat daadwerklik teen God se woord is. Daadwerklik is daar iets verkeerd. En dan kan ons, hoe weet ons watter goeders is reg en watter goeders is verkeerd? As iets in stryd is met die gebooie van die woord van die Here, die wet van God, dan is dit in stryd met God se wil. Is dit 'n etiese saak, is met ander woorde 'n saak wat ek moet dink, is dit reg voor die Here of is dit verkeerd voor die Here? Dan moet ek dit kan toets op gebod 1. Wat is gebod 1? Gebod 1 is daar net een God in my lewe? Erken ek net een God uit in my lewe as ek hierdie saak aanvaar? Ja of nee? Vervang ek die Here met 'n ander saak of 'n ding, deur meer tyd of geld of iets aan te spandeer, dan het ek 'n tweede gebod oortreding begaan. Word die Here se naam goedkoop en niks seggend gebruik in die area waarin ek is, dan is dit 'n derde gebod oortreding. Hoe lyk ons lewe op die dag van die Here? Hoe ruim ek dit in? Verheerlik ek God en rus ek van my daaglikse moeite en arbeid terwyl ek die Here verheerlik op die dag van die Here? Is my lewe al getoets en geweeg in daardie beginsel? Gebod 1 tot 4. En wanneer ek tot mekaar leef in die liefde van God en vanuit sy wet, dan vra ek die vraag, hoe respekteer ek die gesag wat oor my aangestel is? Hoe praat jy met ander mense? Hoe praat jy met gesagfigure? Hoe hanteer jy ouers? Hoe hanteer jy onderwysers, kinders? Hoe hanteer ons mekaar?
Dis alles sake waaroor ons bestraffing kan ontvang. As iemand vir jou sê, jy praat nie so met die ou mens nie, hoekom nie? Want die Heere het gesê, jy moet jou vader en jou moeder eer. Dis die primêre gesag wat jy ontvang het. Vanuit die ouerhuis leer ons dat vader en moeder die eerste mense is wat jy moet leer respekteer. Vanuit die Ou Testament in Exodus leer ons dat as ouers, hulle kinders, hulle ouers nie respekteer nie, dan beveel die Heere selfs in daardie gedeelte van die wet dat daardie kinders gedood moet word. Wat ons vandag as absurd sal beskou. Maar waarom moet die Heere dit beveel in Exodus? Hy het beveel, want dit kan nie so werk, dat kinders, ouers disrespekvol hanteer, uiteindelik die koning sal disrespekvol hanteer, en uiteindelik die koning van konings, dit is God self, in disrespek sal hanteer nie. Dit begin by die ouer, dit gaan deur tot by God. Dit is so die sake, waar daar soms bestraffing nodig is, en dan sê ons, nee, jy kan nie so praat met mense nie, of jy kan mense nie vermaan nie, jy kan vir niemand niks sê nie. Wat sê ons vir God? Ons sê vir God, u woord is nie ons woord nie. U woord is nie vir ons betekenisvol nie. U woord is niks sêgend en doelloos en sinloos en nie bruikbaar nie. En ek kan deurgaan, 5de gebod gaan oor gesag wat ons moet erken. 6de gebod gaan oor lewe bewaar, hoe ons met mense praat. Afbrekende woorde. 7de gebod, 'n wesenlike saak in ons bestaan vandag. Hoe word die huwelik tussen 'n man en 'n vrou ingeruim? Maar dominee, is jy nie by met die tyd waarin ons leef nie? Ek is, jong seun, jong dogter. Ek is by. Ek is by dat God se gesag nie meer gepas is nie. Ek is by dat mense sê, almal doen dit, daarom kan ek. Ek is by. Maar ek staan voor God. Is julle by voor wie julle staan? Is ons by met hoe ons die huwelik van 'n man en 'n vrou beskerm en bewaar in ons leefstyl teenoor mekaar? Is ons by met hoe ons dink oor die nageslag en kinders in hierdie wêreld? Is ons by met hoe ons die gesin bewaar vanuit die 7de gebod? Is ons by met hoe ons die gesagstrukture beskerm wat God daar gestel het vir 'n goeie samelewing? Is ons by? Of is ons verlore? Is ons verdwaald? Of het ons bestraffing nodig? Wil ons hê die Heere moet liever stil bly, want is nou so ontydig om te hoor oor hierdie sake van die ganse wêreld skreeu, daar is nie 'n God nie. Maar daar is. En almal se hande word al hoe meer afgekap om ietsie te mag sê, ietsie te mag gee, sodat daar lewe kan wees in elke verhouding. Sodat die man weet wie's die man en die vrou weet wie's die vrou en die kinders weet so lyk ons ouers, so lyk ons gesin, so lyk die gesonde samelewing. Maar vanuit die gesin moet dit uitgebou word en dis die plek wat aangeval word vandag. 8de gebod. Bewaar die eiendom wat die Heer aan jou gegun het. Bewaar dit. Moenie laat jou goed verniel word nie. Moenie laat die wêreld afgeskeep word en dit wat ons moet oppas vir die Heere nie. Moenie laat dit gebeur nie. Pas dit op. Die Heere is die eienaar van alles. Ons moet aan hom verantwoording doen. Moenie toelaat dat mense goed verniel nie. Neem eienaarskap. Moenie leuenagtig leef nie, 9de gebod. Moenie thuis bring dat het reg is om 'n wit leentjie te vertel nie. Leer liewer, kom ons praat die waarheid. En ons erken ons het verkeerd gedoen. Moenie wegsteek dat ons fout gemaak het nie. En 'n leuen vertel om het sag te maak sodat niemand ons kritiseer nie. Die lewe is prakties. Die probleme werklik. Gebod 10 sê, jy moet nie begeer nie. Moet nie kyk na ander en sê, ek soek dit eerder nie, asof hierdie mandjie wat ek tans besit, te leeg is. Dis die oersonde.
die sonde wat die Satan beklemtoon het. Is het so dat jy nie werkelijk genoeg vrug het om te eet en jy maar vandaan die bome nie mag eet nie? Is het werkelijk so? Ja, slang, ons kan nie van alles eet nie. Ons het min kos. Is dit wat die Heere wil hee ons moet sien? Is het wat hy wou hee gesien moes word? Van alles in die tuin mag jy vry eet, was sy eie woorde in Genesis 2. En die Satan, so slinks en skelm as wat hy is, wil graag hee, jy moet kyk na iets anders, asof jy nie genoeg het nie. Jy moet soek na 'n anderse ding, wat jy eintlik al reeds besit. Doen bykie die toets. Neem een persoon, gaan staan langs hulle en nabij hulle vir 'n week en sê, hoe lyk jou maantjie? Is ek tevrede met my? Nou kom ek kyk hoe lyk jou nou vir 'n week. En vra aan die einde van die week, moet ek nie maar liever my eie maantjie terugvat? Want eintlik het ek genoeg in my eie. Ek het nie nodig om van 'n ander te kry nie. Rondom bestraffing het ons dus 10 gebooie wat die ganse praktyk van die lewe insluit. Waaroor ek reg of verkeerd moet kies. En ek in lyn met Godse wil 'n besluit kan neem. En as 'n evangeliebedienaar, 'n ouer wat die evangelie bedien aan hulle kind, 'n onderwyser wat die evangelie bedien aan wie hulle ook al onderrig gee, as 'n ouer persoon net praat met iemand en sê, is dit reg? Dat ek die bestraffing sal aanvaar vanuit die gesagvolle woord van die Here. Want so begin die gesag van die Here deurvloei in die lig van 2 Timoteus 4. Natuurlik vermaning, wat die sagter weergawe van bestraffing is. Maar hoe moet jy vermaan, sê die Here? Hou aan, vermaan in alle lankmoedigheid en lering. Lankmoedigheid met ander woorde geduldig. Hou aan, vermaan. Moenie ophou nie, moenie opgee nie. Maar hou aan met die onderrigting daarvan. Moenie stop nie. En terwyl ek dit doen, doen ek die regte dinge. Want, sê die Here, daar sal 'n tyd wees wanneer hulle, dit is die persone aan wie ons verkondig, dit is waarskynlik mense wat in die kerk van Jesus Christus is, of was, en dan besluit, ons soek 'n ander type dominee, ons soek 'n ander type evangelis, ons soek 'n ander verkondiger van die woord, want ons soek nie meer hierdie swaar Bybel nie. Jy lees te veel Bybel. Jy praat te veel Bybel. Hoekom soveel Ou Testamentiese tekste? Hoekom soveel Bybel? Ons het nie meer tyd of krag hiervoor nie. En die tydsgees is al hier. Hy was daar in die eerste eeu. Die tydsgees is terug. Hulle sal in hulle gehoor gestreel wil wees. Hulle sal vir hulle menigte van leraars versamel volgens hulle eie begeerlikhede. Teologiese skole is in krisis. Die kerk waarvan ons destyds gekom het, is in krisis. Die kerk wat vandag in allerhande verbande leef, is in krisis. Hierdie kerk is in krisis. Wanneer ons hierdie beginsel sien, en sê, o, ons het 'n lekker dominee gekry. Ons het 'n lekker dominee gekry. Hy is so gemaklik, want hy gee nie meer om nie. Dan moet jy weet, hy het mooi ingepas, en wie hom beroep het. Hy het homself mooi voorgestel, hy het homself mooi gewys. Hy moet getoets word aan die wil van die Here. Hy moet getoets word. In die Nederlandse geloofsbelijdenis, artikel 29, is daar 3 elemente van die kenmerke van die ware kerk gegee. As daar die 3 elemente nie getoets word reg oor die wêreld nie, het die kerk 'n krisis. Die eerste element is, om die woord van God suiwer te verkondig, die Bybel alleen. Die funksie van die belijdenisskrifte is om die Bybel te verklaar op grond van die skrif.
Dit het die toets van die tyd deurstaan. Die belydenisskrifte sê wat die Bybel sê, maar is ondergeskik in gesag. Verkondig die woord, die hele woord. Suiwer. Tweede element van daardie kenmerke is om die sakramente van die Here te bedien soos Christus dit ingestel het. Dis die doop en die nagmaal. En as ons die elemente en die tekens van die doop en die nagmaal so ver van Christus laat wees, soos vandag al sigbaar word in kerke van gereformeerde belydenis, dan het ons 'n krisis. As ons nie meer praat oor sonde nie, dis die derde item, om die kerklike opsig en tug toe te pas, suiwer, op grond van die skrif. As dit nie meer sigbaar word nie, as jy niks meer oor sonde hoor nie, as die lewe net nie meer oor gepraat word nie, het die kerk 'n krisis. Wees wakker. Geliefdes, die tyd is naby. Geliefdes, die tyd is hier. Ons lewe in tye van beproeving. Hierdie mense sal vers 4 die oor afkeer van die waarheid. Hulle sal hulle wend tot fabels. As jy die story hoor en die story hou aan en die preek is amper klaar, want die story is amper klaar. En as die story klaar, daar is ietsie van die Bybel, daar is die amen, daar is die preek. As jy so preek hoor, vra 'n bietjie die vraag. Was die story so mooi? Omdat die story so goed was? Of het jy die woord van die Here gehoor? Want is God se woord. Ons lewens is gevul met stories. Elkeen het 'n story. Waar's die Here in ons story? Waar's die konteks van hierdie verhaal van my lewe in hierdie story? En is die Here nog die hoofkarakter daarvan? Of is die karakters in die stories my so groot? Ek sluit af. Evangelis, wees aan alles nugter, gebruik jou verstand. Ly verdrukking, want jy gaan swaar kry as jy aanhou op hierdie pad. Iemand gaan vir jou sê, hou op, jy is nou ontydig. Doen die werk van die evangelis. Vervul jou bediening. Geliefdes, is 'n saak waarvoor ons moet bid. Dat die bedienaars wat in hierdie wêreld vir ons gestuur word, oud en jonk, dat hulle vir ons sal wees 'n baken, 'n vastigheid, 'n sekerheid. As die benoude Paulus, benoudheid slegs oor hy weet uit min tyd, hy kan nie nog skryf nie, ek sal graag nog wil sê, ek sal nog iets wil deel, ek kan dit nie meer deel nie, as so man, en sy benoudheid sê, is daar nie meer net nog 'n bietjie tyd nie, vir ons vandag sê, kyk na hierdie saak, laat ons gevul wees met hoop, want die Here gee nog vir ons tyd. Laat hy ons hiervan af laat weggaan, met 'n sekerheid en 'n wete. Die God van hemel en aarde is met ons tot aan die einde. Christus het gekom om hierdie saak vir ons te gee, vir oud, vir jonk. Mag u deur hierdie saak bemoedig word. Mag u in hierdie saak ook weer opnuut verstaan. Maar ek staan hier, nie omdat ek staan nie, maar om die Here my laat staan. Mag die Here ons hierin lei. Amen. Ons bid saam. Almagtige en barmhartige God, dankie Here vir die woord. Dankie dat 5 verse in 'n brief geskrywe in die einde van 'n lewe van 'n man onder inspirasie van die Heilige Gees vandag nog steeds gesagvol en toepaslik kan wees. Ons bid Here dat elke woord van hierdie brief in ons verstand en in ons hart sal wees as 'n bemoediging dat u voorsien het, dat u hierdie boek in die Bybel geplaas het, dat ons een van 66 briewe, 'n boek, een van 66 boeke kan hê as 'n gegewe u het voorsien. Dankie Here. Ons bid dat u hierdie gemeente en elke gemeente wat met hierdie kosbare woord besig is, sal gebruik
om die studie daarvan te doen en dit te leer, omdat U ons nog raak sien. Ons dank U vir alles wat U vir ons gee. Laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, in Jesus' naam. Amen.